Die landboubesigheidslandskap het in 2016 verskeie uitdagings in die gesig gestaar, maar wat lê voor vir 2017? Ons gesels met Dr. John Purchase, hoofuitvoerende beampte van Agbus, oor vooruitsigte en uitdagings in die sektor. Goeiemôre. Môre Elsa. John, wat is die grootste uitdagings wat vanjaar voor die landbousektor se deur lê? Ja, ek dink daar's verskeie. Ek dink die belangrikste is eerstens die droogte, en op plekke is dit nog droog, maar die herstel van die droogte is waarskynlik een van die grootstes. En dan is dit die stram ekonomiese toestande wat tans ondervind word. Daar's die politieke onsekerheidsomgewing waarbinne ons werk, en hoef nie veel daaroor te sê nie. En dan natuurlik die beleids- en wetgewende omgewing wat ook uiteraard belangrik is, en daar's 'n hele paar stukke wetgewing wat uitdagings gaan bied. Maar daar's natuurlik ook baie geleenthede in die landbou en veral nou met die reën wat geval het. So ons is baie dankbaar ook vir die geleenthede wat daar is. Natuurlik. Nou, tot watter mate sal sakevertroue in die sektor herstel word? Ja, ons meet kwartaalliks die sakevertroue deur die sakevertrouensindeks in die landboubesigheidsomgewing, en die sakevertroue-indeks het aansienlik al verbeter. Hy's nou meer positief as negatief, en hy was die 2 vorige jare was hy negatief geweest. So duidelik kan jy sien dat vertroue is besig om te herstel, en nou dat die reën ook geval het, voorsien ons dat daai herstel nog verder gaan uitbrei. Ek wil juist by hoor, watter vooruitsigte bestaan daar vir groei in die sektor? Ja, ek dink daar's aansienlike vooruitsigte vir groei in feitelik al die sektore, veral met die graangewasse waar ons baie seer gekry het die vorige 2 jaar met die droogte. Soveel so dat ons selfs hierdie jaar moontlik 'n surplus kan hê. Die oeskattingskomitee se werk is nou nog nie gedoen in die sin dat hulle die oeskattings al amptelik doen nie, maar almal weet die oes lyk op hierdie stadium heelwat beter. So dit lyk goed. Bietjie bekommerd oor die vrugte, veral die besproeiingswater vir die hoë waarde vrugte en daai tipe van sektore. Uiteraard die rooivleisbedryf sal herstel met die veld wat nou tot 'n groot mate sal herstel. So vooruitsigte lyk baie beter as wat dit 'n jaar terug gelyk het. En is daar spesifieke geleenthede wat vir die uitvoermarkte ontgin moet word? Ja, baie beslis. Veral die hoëwaarde vrugte uitvoerders wil ons harder dryf saam met die regering. Ook neute, spesialis nisstukke vir vleis, wyn moet ons en wil ons graag ook verder uitbrei. Ek moet sê daar werk ons nogal nou saam met die regering om meer geleenthede te skep, en dis baie positief. Watter regulatoriese sake sal in 2017 aandag kry? As jy dalk vir ons 'n bietjie meer kan uitbrei. Ja, daar's baie. En uiteraard op die grondhervormingsomgewing is daar heelwat, en ons het gesien sekere uitsprake wat die ANC nou weer onlangs gemaak het oor grondhervorming. So dit bly 'n uitdaging en ons moet mekaar vind daarso. Maar daar's ook een wat ons baie pla op die oomblik, en dis die sogenaamde landbouprodukstandaarde wet en die implementering daarvan, veral waar hulle nou met nuwe groot klomp koste kom om landbouprodukte te inspekteer, terwyl dit nie nodig was tot nou nie. En al wat dit doen is dit voeg ekstra koste by in die waardeketting en uiteindelik vir die verbruiker ten opsigte van kospryse. So daar is van die aksies wat ons mee besig is, maar daar's ook wetgewing rondom verskeie ander goed, die koolstofbelasting, carbon tax sogenaamd, en daar's heelwat. So ons gaan besig wees hierdie jaar. Is daar enigiets anders soos dalk 'n faktor wat in ag geneem moet word vir hierdie jaar wat voorlê? Ek dink die heel belangrikste is ons moet herstel van die droogte, en ek dink ons moet kyk of ons uitvoere sterk kan dryf. Ons moet ook kyk hoe ons die waardeketings meer effektief kan maak, meer mededingend kan maak, en nou kan mens kyk na die hoenderbedryf wat almal weet deur 'n moeilike tyd gaan. Maar dit is ook hoofsaaklik as gevolg van die hoë koste van voer, veral mielies waar ons beweeg het van uitvoerpariteit na invoerpariteitsprysing, en dit plaas baie druk op daai bedryf. Baie dankie. Dit was Dr. John Purchase van Agbus.